Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God se woord is baie soos 'n voorskrif van jou dokter af. Jy hoef nie te verstaan hoe die medikasie werk nie. Jy moet dit net getrou inneem. Jy sien iets verstommends gebeur wanneer 'n mens jou gereeld met God se woord voed. Ewe skielik begin versoeking sy krag verloor en die krag van oorwinning begin dit vervang. En elke keer wat 'n skrifgedeelte vir jou oopgaan en vir jou werklik word, word jou begeerte na God se woord net al hoe groter. Om egter die effek van God se woord in jou lewe te sien, moet jy gereeld tyd in die woord spandeer. Dit beteken om Bybel te lees selfs wanneer jy nie lus het nie of dink jy het nie tyd nie. Die woord sê in Jesaja 55 vers 10 en 11: Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitspruit en saad gee aan die saaier en brood aan die eter, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Jy hoef nie spesiale sintuie te hê om die effek van God se woord in 'n lewe raak te sien. Ek kry daagliks getuienisse van mense wat se lewens onherroepelik verander word deur God se woord. Iemand het eendag gesê, "Bible reading will keep you from sin and sin will keep you from Bible reading." Dawid skryf in Psalm 119 vers 11: "Ek het u woord in my hart geberre, dat ek teen u nie sal sondig nie." Maak seker jy vul jou gedagtes elke dag met God se woord. Laat dit deur jou gedagtes vloei en elke spoor van sonde en vleeslikheid wegwas. Here, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag ek vandag na U. Kom wek in my 'n diep begeerte en verlange om U beter